Ons gaan aan met die Bybelvoorlesing, die profeet Nahum. Die toorn van die hemelse Vader oor sy vyande en sy goedertierenheid oor sy volk, vanaf hoofstuk 1. God spraak oor Nineve, die boek van die gesig van Nahum, die Elkosiet. 'n Jaloerse God en 'n wreker is die hemelse Vader. 'n Wreker is die hemelse Vader en vol grimmigheid. 'n Wreker is die hemelse Vader en sy teenstanders en hy behou die toorn teen sy vyande. Die hemelse Vader is lankmoedig, maar groot van krag en nooit laat die hemelse Vader ongestraf bly nie. Sy weg is 'n warrelwind en 'n storm, en die wolke is die stof van sy voete. Hy dreig die see en maak dit droog en laat die riviere opdroog. Basan en Karmel kwyn weg en die groenigheid van Libanon verwelk. Die berge bewe voor hom en die heuwels smelt weg en die aarde rys op voor sy aangesig, ja, die wêreld en almal wat daarin woon. Wie sal standhou voor sy grimmigheid en wie sal bestand wees teen die gloed van sy toorn? Sy gramskap word uitgegiet soos vuur en die rotse word stikkend geruk voor hom. Die hemelse Vader is goed, 'n toevlug in die dag van benoudheid, en hy ken die wat by hom skuil. Maar met 'n oorstromende vloed maak hy 'n einde aan die plek van die stad, en sy vyand vervolg hy die duisternis in. Wat wil julle beraam teen die hemelse Vader? Hy maak daar 'n einde aan. Die benoudheid sal nie tweemaal opkom nie, want al is hulle saamgevleg soos dorings, en soos hulle drank, so deur en deur nat, hulle sal droë stoppels volkome verteer word. Van jou, o stad, het een uitgegaan, wat kwaad teen die hemelse Vader beraam het, en verderflik planne gemaak het. So sê die hemelse Vader, al is hulle ook in volle krag en so groot in getal, tog sal hulle net so afgemaai word en vergaan. Ek het jou verneder, ek sal jou nie meer verneder nie, maar nou sal ek sy juk van jou af verbreek en jou stroppe stikkend ruk. Maar die hemelse Vader sal dit oor jou verorden, van jou naam sal daar nie meer gesaai word nie. Ek sal uit die huis van jou God uitroei, die gesneede beelde en die gegote beelde. Ek sal vir jou 'n graf maak, want jy is te lig bevind. Kyk op die berge en die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor. Vier jou feesdae, o Juda, betaal jou geloftes, want die snootaard sal nooit weer deur jou gebied trek nie. Hy is heeltemal uitgeroei. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 2. Die val van Nineve. 'n Verwoester trek teen jou op. Bewaak die vesting, kyk uit langs die weg, versterk die lendene, versterk jou met alle mag. Want die hemelse Vader herstel die heerlikheid van Jakob, net soos die heerlikheid van Israel, want plunderaars het hulle geplunder en hulle wingerdlote verniel. Die skild van sy helde is rooi geverf, die dapper manne in skarlaken gekleed. Die strydwaans skitter met die glans van staal op die dag as hy hom gereed maak, en die spiese word geswaai. Langs die paaie raas strydwaans, hulle jaag rond oor die vlaktes. Hulle voorkoms is soos fakkels, soos bliksemstrale skiet hulle heen en weer. Hy dink aan sy vername manne. Hulle struikel in hulle vaart, hulle hardloop na die muur waar die stormdak opgerig staan. Die poort van die riviere word oopgemaak en die paleis smelt weg. En dit is beslis, die stad word ontbloot. Sy word weggevoer en haar slavinne kla soos die stem van duwe en slaan op hulle bors. En Nineve is soos vywer van waters, al die dae van haar bestaan, maar hulle loop weg, staan tog staan. Maar daar is niemand wat omdraai nie. Roof silwer, roof goud en onuitputlik is die voorraad, 'n rykdom van allerhande kosbare dinge. Leegheid, ontleding, vernieling, en die hart versmelt en die knieë wankel, en in al die lendene is krampe, en die aangesig van hulle almal word bleek. Waar is die lêplek van die leeu's? wat die voedingsplek was van die jong leeuws? Waar is die leeuw en die leeuwin, die klein leeuwkie, rondgeloop het sonder dat iemand hulle skrik maak? Die leeuw wat vir sy kleintjies geroof en vir sy leeuwinne gewurg het, wat sy gate met roof gevul het, en sy leeplek met byt. Kyk, ek het dit teen jou, spreek die hemelse Vader van die leerskare. Ek laat jou strydwaans in rook opgaan, en die swaard sal jou jong leeuws verslind, en ek sal jou roof van die aarde af verdelg, en die stem van jou gesante sal nie meer gehoor word nie. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 3, die sondes van Nineve en sy verwoesting. Wee die bloedstad wat louter bedrog vol geweld is, terwyl rowery nie ophou nie. Hoor die sweep en hoor die gedreun van wiele, en perde wat gejaag en waans wat stamp. Ruiters wat 'n galop en 'n geglinster van swaarde en geblits van spiese, en die menigte wat verslaan is, en die hope dooi is, en geen einde aan die lyke nie. 'n Mens struikel oor hulle lyke, weens die veelheid van hulle hoerery, van die hoer vol bevalligheid, 'n meesters in towerkunste, wat nasies met haar hoerery verkoop het en volksstamme met haar towerkunste. Kyk, ek het dit teen jou, spreek die hemelse Vader van die leerskare, en ek sal jou lippe optel oor jou aangesig en nasies jou naaktheid laat sien, en koninkryke jou skande. En ek sal vuil goed op jou gooi, en jou aan minagting prysgee, en van jou 'n skouspel maak, sodat elkeen wat jou sien, van jou af sal wegvlug en sê, verwoes is Nineve, wie sal ek met haar medelye hê? Waar sal ek 'n trooster vir jou gaan soek? Is jy beter as Noaman, wat gelê het aan die Nylstrome, met waters rondom hom, wie se voorskans die groot water was, waters was sy muur. Kus was 'n krag en Egiptenaars sonder getal, Peteers en Libiërs was jou tot hulp. Nogtans het dit as gevangene in ballingskap gegaan, nogtans is sy kinders by al die straathoeke verpletter, en oor sy edeles is die lot gewerp, en al sy groot manne is met kettings geboei. Ook jy sal dronk word, benewend wees, ook jy sal die toevlug soek teen die vyand. Al jou vestinge is vyebome met voorvye, as 'n mens skit, val hulle in die mond van die eter. Kyk, jou volk binne in jou is soos vroue. Die poorte van jou land is wyd oopgemaak vir jou vyande. Die vuur het jou grendels verteer. Skerp vir jou water vir die belering, sterk vir jou vestigings, gaan in die modder en trap klei, gryp die steenvorm. Daar sal die vuur jou verteer, die swaard jou uitroei, jou verslind net soos die voetgangers sprinkane. Al vermenigvuldig jy soos voetgangers, al vermenigvuldig jy soos treksprinkane, al het jy die koopmans meer gemaak as die sterre van die hemel, die voetgangers vervel en vlieg weg, jou wagters is soos treksprinkane, en jou amptenare is soos swerm sprinkane, wat op 'n koue dag op die heining sit. Die son breek deur en hulle vlieg weg, en niemand weet waar hulle beland nie. Jou herders slymer, o koning van Assur, jou edeles lê daar, jou volk is op die berge verstrooi, en niemand versamel hulle nie, daar is geen herstel vir jou verbreking nie, jou wond is ongeneeslik. Almal wat die tyding omtrent jou verneem, slaan hulle hande saam oor jou, want oor wie het jou boosheid nie voortdurend heen gegaan nie. Tot sover. Julle, dit is die profeet Nahum. Ons sal met die volgende een aangaan, met die volgende een.